Dis uiteindelik tyd vir jou Vrydag weervoorspelling en ons het nog 'n koufrontjie wat die Weskaap nader, maar hy is swak en gaan vinnig net suid gly. Hy bring tog hierdie noordwestewind vir die kusgebiede en die sentrale gebiede van die Noord-Kaap met 'n noordoostewind wat fris gaan waai teen tye allangs die ooskus. Daai frontjie gaan ook wolke inbring vir die suidweste met net 'n 10% kans van 'n druppel reën wat val hier oor die kusgebiede en dan vroeg die oggend gaan motrreën val oor die noordelike kus van KwaZulu-Natal. Maar hoofsaaklik droog Vrydag met yskoue oggende, veral hier oor die oostelike binneland waar ons ligte ryp verwag. So bly maar net warm. Soos genoem, in die Wes-Kaap gaan die wind so 'n bietjie optel oor die kusgebiede hier tussen Langebaan en Kaapstad met later 18 temperature bo 20 grade die middag oor die sentrale gebiede van die Wes-Kaap. Dan gaan daai noordewind ook bergwindtoestande veroorsaak vir die suidkus. Vrydag, dit gaan bo-gemiddeld warm wees met 27 in George, Plettenberg Bay en 26 vir Gqeberha. Yskou begin aan jou dag vir dele van die Oos-Kaap, veral daar in die noorde met 'n ligte ryp in plekke. Andersins 'n sonskyn dag met maksimum temperature darm gemaklik, veral hier in die omgewing van Bhisho Mthatha en die kusgebiede, maar bietjie winderig tussen Port St Johns en Oos-London. Dan in KwaZulu-Natal gaan dit ook koud wees die oggend hier in Kokstad en oor die noordelike gebiede. Later 'n meestal sonskyndag en temperature darm so rondom 20. Ons beweeg na Mpumalanga toe en ons verwag weer 'n ligte ryp die oggend, veral hier oor die Hoëveld. En dan kan ons sien temperature is stadig, stadig maar seker besig om te herstel, net so rondom 15 en seker gebiede steeds onder 15 grade die middag. In Limpopo is dit gedeeltelik bewolk met maksimum temperatuur ook so rondom 20. Dan in Noordwes, dit is koud die oggend, maar nie so koud soos dit kan wees nie en maksimum temperature is ook so rondom 20 in die middag. In die Noord-Kaap het ons daai noorde briesie wat gaan optel hier oor die westelike binneland. Dit gaan winderig wees in die Karoo, asook in Upington en sonskyn weer in die ooste, 20 in Colesberg, Postmasburg en Kimberley. 'n Koue begin jou dag vir die Vrystaat met ligte ryp in plekke, later maksimum temperature ook net so onder 20. So temperature is stadig maar seker besig om nou te herstel daar in die Vrystaat en in Gauteng na 'n yskoue week. Dit is weer koud die oggend met ligte ryp oor die suide van Gauteng. Darm warmer, maar steeds koelerig die middag met net so 16 in Johannesburg. Ons beweeg nou na ons buurland toe en dit is winderig in Keetmanshoop en Mariental, 27 die middag. Net 19 in Walvis Bay, maar lekker warm daar oor die noorde en die sentrale gebiede met temperature wat nou al 30 bereik. Hier is jou naweekvoorspelling en Saterdag is dit mistig oor die kusgebiede en winderig al langs die ooskus en so 'n bietjie wind wat gaan optel hier in die Noord-Kaap en die Karoo, maar hoofsaaklik 'n droë en sonskyn naweek wat voorlê vir Suid-Afrika en uiteindelik het temperature nou begin herstel daar in die noordooste, so rondom 20 in die middag vir Gauteng, Noordwes, Limpopo en Mpumalanga. Dis al van my af onder mooi weer. Geniet jou Vrydag.